Het jy ook al namens iemand iets gevra? Ek onthou as kind dat die winkels nie sulke lang ure oop was en soveel dae oop was soos deesdae nie. En dan het my ma my soms gestuur na 'n vriendin om 'n bestanddeel te vra wat nodig was vir iets wat sy wou pak. En die vriendin het weer dikwels dieselfde met my ma gedoen. En na die aanvanklike groet as 'n mens dan nou by haar aangekom het, dan was daar altyd die woorde wat ek gebruik het, my ma vra. Ek het dus in die naam van my ma iets gevra. En wanneer ek iets in die naam van my ma gevra het, was dit iets wat sy wou sien gebeur. Nou so gebeur dit ook met ons en Jesus as ons tot God bid. As ons iets in die naam van Jesus vir God vra om te voorsien, dan is dit iets wat Jesus graag sou wou sien gebeur. Het gaan dus nie oor my selfsugtige begeertes nie, maar dat dit wat moet gebeur, al hoe meer vir God sal verheerlik. Want ons wil ons vir God verheerlik, met ons hele hart en ons hele siel en ons hele verstand en ons naaste soos onsself, soos dit dan ook vir ons in die Bybel genoem word. So al wil ons nie self dit alles nie, dis wat Jesus wil. Ons kan in sy naam dit vra, sodat ons dan juis vir God meer kan lief hê met ons alles en ons naaste soos onsself. En Jesus beloof nog bovendien dat hy ons sal help ook daarmee. Hy sê in Johannes 14 vers 13, wat julle ook al in my naam vra, sal ek doen, sodat die Vader deur die Seun verheerlik kan word. So, wees vandag wagmoedig en vra vir God iets in die naam van Jesus. Maar, hier is die geheim, luister eers wat dit is wat Jesus wil hê, moet gebeur. En dit is hoe jy vir God gaan verheerlik. Leef geïnspireerd.